Goeiemorgen gemeente en al die andere kijkers. Baie, baie welkom bij ons eredienst vanochtend hier uit Tamboerskloof. Soos reed vir u gesê, wil ons dit weer herhaal dat ons wijnveiling uitgestel is vanweë die pandemie. Ons is op vlak 4, soos allemaal van u weet, en geen alcohol mag verkoop word nie. So ons sal vir u op hoogte hou en vir u die nieuwe datum van ons wijnveiling betyds deurgee. Ons vraag die sal dink in die voorbidding aan Annemarie Adema, sy broerskind, wat ook ernstig siek is aan COVID. Bybrie Bailey is nog baie siek en moeg, dink aan haar in die gebede. Shirley Ann Olivier, sy dochter Eugenia Manuel, is gediagnoseer met COVID-19, dink aan haar en haar hele familie. Ons hoor ook van lidmate al meer en meer wat siek word van COVID, selfs vriende en familie wat gesterf het aan COVID. Ons vra dat die al hierdie mense sal opdra in die gebede. Dit is ook net nog 'n groot waarskuwing vir almal van ons om baie versigtig te wees, om te gaan vir ons inenting as dit ons beurt is en so gauw as moontlik dit kry. Ons vra ook nog steeds dat u jouself baie, baie mooi sal oppas. Annemarie Adema self is ook nog baie siek. Ons dink aan haar en hoop dat het spoedig beter met haar sal gaan. Anika de Beer, soos u ook reeds weet, is gediagnoseer met kwaadaardige kliere. Ons bid vir haar en Abri, haar man, dat die Here vir hulle sal bystaan, vir hulle sal bewaar en dat sy ook heeltemal sal genees. Dan Hanty Meyer is baie beter, ons is dankbaar daarvoor dat het elke dag met haar beter en beter gaan. Mariekie van der Merwe se pa is donderdag oorlede, ons dink aan haar en haar hele familie en dra hulle in ons gebede op. Dan wil ons baie geluk sê aan die volgende mense wat verjaar op die 12de Karel Engelbrecht, Nicodemus Olivier Jr., op die 13de Rosalie Spies, op die 14de Nadia de Klerk, as ook Johan de Wet en Nina Smit, op die 15de Johan Pienaar en op die 6de Timo Sleeboes. Baie, baie dankie en ons vra weer, hou jouself veilig, kyk mooi na u, pas jouself goed op en ons sal asseblief, as u enigszins twyfel hoe om by die inentingplekke uit te kom, kontak ons by die kerk, ons sal vir u help dat u ingeënt word. Baie, baie dankie. Baie dankie Johan, vir die afkondigings vanmôre. Baie welkom weer in ons kerkgebou, daar waar jy by die huis sit. Ek staan alleen hier en ek hoop jy en jou familie is gemaklik hierso. Ek wil vir jou sê, die Here is bly dat jylle vanochtend saam met my deelneem aan hierdie erediens. As ons vanmorgen stil word, wil ek vir jou weer oudergewoonte een vraag vra. En die vraag is dit, is jy gelukkig? Ek weet, die Here wil hê, ek en jy moet gelukkig wees. En is tragies, maar ek dink, daar is baie mense wat in hulle lewens ongelukkig is. Iemand skryf ergens, dat 'n gelukkige mens 'n skaars artikel is in hierdie wêreld. Ek weet nie of dit waar is nie, maar ek wil die vraag vra, dink vir 'n oomblik hieroor na, is jy regtig gelukkig? Kom ons word net vir 'n oomblik stil en dink oor hierdie vraag na in gebed voor die Here. Thank you.
My Bybel is vanoggend oop by Habakuk hoofstuk 3. Daar die bekende gedeelte daar vanaf vers 17 tot 18 waar Habakuk bid. En dan sê hy vir die Here: "Al sou die vyeboom nie bot nie en daar geen druiwe aan die wingerde wees nie. Al sou die olyfoes misluk en die lande geen oes lewer nie. Al sou daar geen klein vee in die kampe meer wees nie en die beeskrale sonder beeste wees. Nogtans sal ek in die Here jubel, sal ek juig in God, my redder." Amen. Die Here groet jou vanoggend met die woorde genade, barmhartigheid en vrede vir jou van God onze Vader en die Here Jesus Christus deur die kragvolle werking van die Heilige Gees. Kom ons juig en jubel vanoggend, soos Habakuk sê in hierdie lied wat ons gaan saam sing. Solank jou Bybel oopmaak by Lukas hoofstuk 17. Ons gaan daar lees die eerste 10 verse. En wanneer ons het saam lees, sal jy achterkom dat het 'n interessante stuk is in die Lukas evangelie. Met die eerste lees klink het so na 'n klomp losstaande goed wat amper onlogies hier achter mekaar gesê word. Een mens krijg so die idee dat Lukas die evangelie geskryf het en achtergekom het, hier het een paar goed gebeur en hy wil nie graag hier het moet verloren gaan en hy wil het net graag ergens insit en dat hy dit maar eindelijk hier ingedruk het. Maar, as een mens hierdie gedeelte lees met aandag en toelaat dat hierdie gedeelte met jou praat, kry jy een ander gevoel. O Heere onse God, dit is dikwels moeilik om in U liefde te glo, as ons die pijn, geweld en verdwasing rondom ons sien en self ervaar. Dit is vir ons moeilik om te verstaan en te glo, dat U liefde sterker is as die pandemie, geweld, armoede en politieke woelinge in ons land. Help ons asseblief om aan te hou soek daarvoor, o Heere, om aan te hou glo dat al hierdie dinge toch uiteindelik ten goede kan saamwerk. Ons bid vanoggend vir ons gemeente, allemaal wat in hierdie tyd agter maskers se bestaan moet maak, sin moet maak en U liefde moet uitleef. Wees asseblief met allemaal wat in hierdie tyd swaar kry, nie net hier by ons nie, maar oor die hele wêreld, Heere. Ons bid by name vir die Adema familie,
daar waar daar ook in hulle familiekringe een broerskind is, wat ernstig ziek is. Hou asseblief die hand oor Annemarie met haar gezondheid. Hybri Bailey, Beat Ferreira, Eugenia Manuel, wat soos baie ander bezig is om te herstel van COVID-19. Heer is so dankie dat u voorsien het dat Annika de Beers behandeling goedgekeer is. Ons vra dat u die hand oor haar en Abri sal hou. Hulle is vir ons kosbaar. Dankie Heere vir Hantie Meyer wat al baie beter is. Ons bid ook vir ons kerkraad. Voorsitter Pieter Skalk Botma, hoofouderling Johan Pansegrou, leier diaken Johan Notling, en elke ouderling, elke diaken en ons lidmate. As ons vanochtend gereed maak om uit die woord te lees, dan vra ons u om vanochtend vir ons elkeen weer een boodskap van liefde te gee, Heere, sodat ons met vreugde kan leef vanuit die genade, genade wat ons so onverdienstelik ontvang. Amen. Ons skrifgedeelte Lukas hoofstuk 17 verse 1 tot 10. Jesus het vir sy disippels gesê, dit is onvermijdelijk dat daar dinge kom wat mense laat struikel. Maar ellende wag vir die mens wat die oorsaak daarvan is. So mens kan eerder met 'n groot klip aan die nek in die see gegooi word, as dat hy vir een van hierdie kleintjies 'n struikelblok word. Wees dus self op julle hoede. As jou broer verkeerd optree, berisp hom. En as hy berou kry, vergewe hom. Selfs as hy 7 maal op 'n dag verkeerd optree teen jou en 7 maal na jou toe terugkom en sê, ek is jammer, moet jy hom vergewe. Die apostel sê toe vir die Here, gee ons meer geloof. Maar die Here antwoord, as julle maar geloof so groot soos 'n mosterdsaadjie gehad het, sou julle vir hierdie moerbeiboom kon sê, trek jou met wortels en al uit die grond uit en plant jouself in die see, en hy sou julle gehoorsaam. Sê nou een van julle het 'n slaaf wat ploeg of vee oppas, sal hy vir die slaaf sê as hy van die veld af inkom, kom eet eers gou? Natuurlik nie, maar hy sal vir hom sê, maak vir my iets klaar vir aandete, sit dan jou voorskoot aan en kom bedien my terwyl ek eet en drink, daarna kan jy self eet en drink. 'N slaaf wat sy opdrag uitgevoer het, word mos nie bedank nie, of hoe? So is dit ook met julle, as julle alles gedoen het wat aan julle opgedra is, sê dan, ons is slawe wat niks verdien nie, ons het gedoen wat ons verplig was om te doen. Vriende, ons lees net tot daarin, geseend is elkeen wat vanmôre die woord van die Here hoor en dit deel maak van sy lewe. Ons het almal die behoefte in hierdie lewe om gelukkig te wees. As ons vir ons kinders bid, dan dink ek is daar hierdie een oorheersende gebed dat die Here sal voorsien dat ons kinders gelukkig moet wees. In die tyd waarin ons nou leef, vriende, voel dit vir my asof geluk ons ontwyk. So het ons byvoorbeeld in hierdie tyd, en ek het baie keer vir Johan dit hoor sê tydens die afkondigings, vir mekaar gesê, goed soos, moet asseblief nie na die kerk toe kom nie, bly eerder by die huis. Of vir mekaar gesê, vermy mekaar, hou 'n afstand van mekaar af, moenie by mekaar kuier nie,
Bedek jou gezicht, dat mensen in jou gezicht kan sien nie. Skuil onder een masker. Ons het dinge van mekaar gesê wat ek nooit gedink het, ons sal sê nie. Vanochtend wil ek graag hier die een waarheid oor geluk, wat ek die afgelopen tyd geleer het, op die tafel kom plaas. En dit is, vrienden, daar is nie een verband tussen geluk en ons omstandighede nie. Daar is nie een verband tussen die geluk wat ek en jy ervaar en dit wat ons achter ons maskers vandag beleef nie. Die een is nie afhankelijk van die ander nie. Ons sien dit vooral in die gebiede waar ons bezig is om uit te reik na mense wat nie het nie. Arm gebiede hier in ons omgeving waar mense nie kos het nie en skaars een dak het oor hulle kop. En as ek daar kom, vriende, dan sien ek gelukkige mense wat gelukkig is ten spuite van hulle omstandighede. Mense met baie ongerief en tekorte, maar wat steeds kan lach en gelukkig kan wees. Dan aan die ander kant is daar weer mense, en nie altyd nie, maar soms, wat alles in die lewe het, wat hulle harte kan begeer, maar wat in hulle wese ongelukkig is, en bitter is, en seer het. Ek het ontdek, in my voorbereiding vir vandag, dat geluk met iets anders in die lewe te maak het. Dat geluk wat ek en jy soek, alles te maak het met geloof. Sonder geloof is ware lewensgeluk eenvoudig net nie moontlik nie, vriende. As ons sê, wat ons in die begin gesê het, daar is nie een directe verband tussen ons levensomstandighede en ons levensgeluk nie, aan die ander kant, moet ons sê, dadelijk daarmee saam, daar is een directe verband tussen geluk en geloof wat ek en jy in hierdie lewe ervaar. In hierdie gedeelte wat ons saam gelees het, leer die Here Jesus sy disippels wat het beteken om gelukkig saam te lewe. Hy verwys na dinge soos dat ons bereid moet wees om ander en onsself te kan vergewe. Hy sê selfs 7 keer op 'n dag as dit dieselfde ding is. En dit beteken eintlik ontelbaar baie, sonder ophou. Dat ons nie sal toelaat dat ons sal struikel of sal veroorsaak dat ander mense in hierdie lewe sal struikel nie. Hy moedig die disippels aan om onberispelik te lewe. Hy wil hê, vriende, dat ek en jy sal floreer in hierdie lewe. Dat ek en jy ons volle potensiaal in hierdie lewe sal bereik. Dat ek en jy in hierdie lewe gelukkig sal wees. Dit was vir die disippels en is vandag vir ons, as ek die Engelse woorde kan gebruik, 'n tall order. Dis baie moeilik vir ons om dit reg te kry. Dit moet ons vir mekaar sê. Ons is dikwels ongelukkig. Nie omdat ons omstandighede sleg is nie, maar as gevolg van ons ongeloof, as gevolg van ons onvermoë om werklik te glo. Toe die Here Jesus in hierdie gedeelte vir sy disippels geleer het, het hulle toch iets hiervan begin verstaan. Ons sien dit as hulle daar in vers 5 vir hom sê, daar staan die apostels sê toe vir die Here, gee ons meer geloof.
Vrienden, dit is iets wat ons allemaal graag sou wou hê. Ons sou die lewe, ons sou kon sê, sou die lewe nie makkeliker gewees het as ons allemaal meer kon geglo het nie. Sou ons nie hierdie omstandighede wat ek en jy vandag beleef en hierdie dinge wat gebeur rondom ons en die wêreld wat so vinnig verander, sou ons dit nie makkelijk kon hanteer het as ons meer geloof gehad het nie. Interessant natuurlijk, in hierdie tekstgedeelte, in hierdie vers wat ons gelees het, is die feit dat Lukas na die disippels verwys as apostels. Want hierdie apostel, hierdie titel was eers vir hulle gegee na Jesus se opstanding. En het beteken letterlik vertaal gestuurdes. Dit is mense wat die roeping gekry het om onberispelik in hierdie lewe te lewe, ander te vergewe en gelukkig te kan wees. Dit is so asof Lukas na toe kom en sê, julle is apostels, julle is gestuurdes om gelukkig te wees in hierdie wêreld. Die antwoord van die Here Jesus is nogals verrassend anders as wat ons sou verwag het, vriende. Hy antwoord vir hulle in vers 6, dan sê hy, as julle maar geloof so groot soos 'n mosterdsaadjie gehad het, sou julle vir hierdie moerbeiboom kon sê, trek jou met wortels en al uit die grond uit en plant jouself in die see en hy sou julle gehoorsaam. Kan jy hoor dit wat die Here Jesus in hierdie antwoord vir die disippels sê? Hy sê vir hulle, om vir meer geloof te vra, is eintlik om my te verwyd. Ons sê dan eintlik, ons kan nie glo nie, want die Here gee nie vir ons genoeg geloof nie. En as ons meer geloof van die Here sou gekry het, sou ons groter dinge kon gedoen het, dan sou ons selfs gelukkig kon gewees het. En dus, omdat dit nie gebeur nie, die rede hoekom dit nie gebeur nie, is omdat die Here nie vir ons genoeg geloof gee nie. Dit bly dan die Here se skuld. Wat die Here eintlik hier vir sy disippels kom sê is, dis nie die Here wat te min geloof gegee nie. Die probleem lê nie by die Here nie, vriende, maar het lê by ons. Want sien, al was jou geloof net so groot soos 'n mosterdsaadjie, die een kleinste eenheid van daardie tyd, die kleinste saaitjie wat mense in daardie tyd geken het, kan jy dit saai en aan die grond toe vertrou. En wanneer jy dit doen, kan jy iets groots in jou lewe verwag. Uit hierdie klein saaitjie kan 'n moerbeiboom met sy ingewikkelde komplekse wortelstelsel selfs in die see groei, sê die Here vir hulle. Jy het net 'n bietjie geloof, sodat jy dit amper nie kan sien nie. So klein soos 'n mosterdsaadjie nodig om dit te kan regkry, leer die Here vir sy disippels. En vir dit, vir die wat in God glo, raak alles dan moontlik, selfs om gelukkig te wees in hierdie lewe. Ons moet geloof goed verstaan. As ons dink aan geloof, dan dink ons gewoonlik, iets moet gebeur wat vir my en vir jou sal laat glo. Ons soek 'n teken uit die hemel uit, of ons soek 'n wonderwerk, of 'n stem uit die hemel uit. Die Bybel, vriende, is egter baie duidelik daaroor, dat ons nie op sigbare wonders en tekens moet staat maak om te kan glo nie. Geloof is nie iets wat ek en jy nog moet verkry of wat ons kan verloor nie. Dis 'n potensiaal wat diep binne in ons opgesluit is, wat daar lê hier diep binne in ons en wag om ontdek te word. As ons
vandag hier, saam met die disciples sou vra, Here, gee vir ons meer geloof, dan vra ek en jy eintlik iets, wat ons reeds het. Dit laat my dink aan die verhaaltjie wat kom uit die bekende Zulu legende van die jakkals wat, of die hyena, excuse, wat stap met 'n been in sy bek. Hy wil het gaan eet. En dan op een stadium, dan stap hy oor een stomp of een bruggie, oor een rivier. En as hy so in die water langsom kyk, dan sien hy sy spieelbeeld in die water. Maar dan sien hy hierdie verskriklike groot, lekker been, wat vir hom lê en kyk in hierdie water. En dan op daardie oomblik, dan los hy die been, om daardie been in die water eerder te gryp. Want daardie been lyk lekkerder, net om achter te kom. Hy het die been gelos, en om daarna honger te ly. Vriende, ons leer vanoggend, ons hoef nie vir meer geloof te vra nie. Ons het dit reeds. Ons het dit reeds binne in ons. Die Deense filosoof Søren Kierkegaard stel dit vir my baie mooi as hy sê die deure van geluk maak van binne af buite toe oop. Geluk kom nie van buite af binnen in ons levens in nie. Soos ek reeds gesê het, dis nie ons omstandighede buiten, wat vir my en vir jou binnen gelukkig maak nie. Nee, ons kry levensgeluk in die geloof wat God reeds vir elkeen van ons gegee het. Ons, ek en jy, moet het net in ons levens ontgin. Daleen Mathee, vriende, skryf in haar boek Kringende Bos iets hieroor en sy gemaak gebruik van 'n verhaal van Rudyard Kipling en ek wil het graag vir jou lees. Daar staan, toe die aarde klaar geskape was en die mens op die aarde kom woon het, het die 7 hoofengele van die hemel vergader om oor 'n baie ernstige saak te besluit. Hulle moes besluit waar hulle die krag van God kan wegsteek, sodat die mens dit nie te gou sal kry en misbruik nie. Die eerste engel het voorgestel dat hulle dit op die maan moet wegsteek. Ja, op die maan het die ander saamgestem. Maar die 7de engel sê, nee, die mens is slim. Hy gaan eendag weet om op die maan te kom. Ons moet 'n ander plek soek. Op die bodem van die see, waar die see op sy diepste is, stel die 2de engel voor. Ja, sê die ander, maar die 7de engel keer hulle weer. Die mens is slim, sê hy. Op 'n dag gaan hulle tot op die bodem van die see ook soek. Laat ons dit dan aan die morgenster ophang, stel die 3de engel voor. Maar die 7de engel het hulle weer gekeer. Eendag gaan die mens tot by die morgenster soek. Toe vra die ander vir die 7de engel, waar hy dink hulle dit moet wegsteek. Op die laaste plek waar hulle sal soek, sê hy, binne in hulle self. Een mooi verhaal. Ons hoef nie te vra vir meer geloof nie. Ons het dit nie nodig nie. Net soos die deure van geloof, maak die deure van geluk van binne af buite toe oop. As ons geloof op 'n ander plek gaan soek, vriende, gaan ons dit nooit vind nie. Die grootste reis wat ek en jy ooit kan aanpak in hierdie lewe, is die reis na binne. Daar sal ons die skat ontdek
wat ons reeds het. Ons sal die kracht van God hier binnen ontdek en het zal ons in staat stel om gelukkig te kan leef in hierdie lewe. Want dit is een geloof wat sê, ek kan gelukkig wees. Maak nie saak wat my omstandighede is nie. Kyk na die voorbeelde in die skrifvriende. Kyk na Paulus en Silas, toe hulle daar in die tronk was. Dieselfde geloof wat hulle laat lofliedere sing het, terwyl hulle bebloed in die tronk gesit het en gemartel was, is dieselfde geloof wat ons ontvang. Dit is ook die geloof, as ek nog een voorbeeld kan noem, wat Habakuk laat bid het en ons het die dienst met daardie gedeelte begin, waar hy sê, al sou die vyeboom nie bot nie, al sou die wingerd sonder druiwe staan, al sou die olywe geen oes hê nie, al sou daar geen graan op die lande wees nie, en die krale wees sonder beeste, maak die saak wat gebeur nie, bid Habakuk, al sal dit alles gebeur, nogtans sal ek juig en jubel en bly wees, want my Here en my God lewe. Alles goed en wel, sou een mens kon sê, maar wat is hierdie geloof wat my en jou gelukkig maak? Hoe lyk hierdie geloof? In een studie lees ek op die webwerf van nogal van die hervormde kerk, in die geloof, woord geloof is daar drie begrippe, en het het my gehelp om het beter te verstaan. Die eerste een is die woord doen, die tweede een is die woord waag, en die derde een is die woord oorwin. Om te glo is om te doen en te waag en te oorwin. Die eerste een, geloof is om te doen. Een mens kan nie al sittende glo nie. Jy kan nie heel dag net sit en sê, ek glo nie. Dis nie geloof nie, vriende. Geloof is om iets te doen. Die woord geloof kom uit die Hebreeuwse woord vir die Hebreeuwse taal en bestaan net uit werkwoorde. Geloof is dus nie een saak vir die verstand nie. Laat my denk aan die Heidelbergse katechismus, as daar op een stadium gevra word, wat is geloof? Dan antwoord die katechismus van Heidelberg, kennis en vertrouwe. Dit vra van ons om iets te doen. Dit vra van my en jou om te vertrouw. Dit begin by ons verstand, ja. Dit begin daar. Maar dit moet invloed hê, dit moet deurloop na ons hande en ons voete en ons gesindheid, vriende, in hierdie wêreld. Dit moet vir my en vir jou in beweging bring om iets te doen. En dit bring my by die tweede aspek, wat sê, geloof is om te waag. As ons vra, wat moet geloof doen? Dan is die antwoord om met God te waag. Wat ek daarmee bedoel is, dat ons ondanks ons omstandighede, ons ondanks ons menslike swakheid, vir God 'n kans sal gee. Dat ons die Here ernstig sal opneem in sy beloftes wat hy vir ons maak. Meer as 3000 van hulle in sy woord. Ek sal jou lief hê, ek sal jou vergewe, ek sal saam met jou wees, ek sal jou help. Keer op keer kom die Here met beloftes van liefde. Vriende, as daar een ding is, waaroor die Here baie ernstig is in sy woord, dan is dit dat hy vir ons sê, dat hy 'n God is van liefde, en dat hy vir my en vir jou lief het. En daarom, moet ons waag om die Here te vertrouw. En het is nie regtig so verskriklike waagstuk nie, vriende. Want in hierdie waagstuk
is daar een baie groot zekerheid. Hoekom? Wanneer Heere Jezus het aan die kruis gesterf, hy het reeds bewys. Hy het sy lewe vir ons gegee. Hy het reeds klaar vir my en vir jou betaal. Ons hoef dus nie meer te vra vir meer geloof nie. Ek en jy het reeds genoeg. Ons moet dit wat ons reeds het, net waag deur dit te plant. Een klein saaikie in die grond te sit, en net te weet en te waag, en die Heere op sy belofte te neem, dat het sal groei tot een groot en een ijslike boom, waar die voels van die hemel kan nes maak. Vrienden, kyk weer, hoe die Heere Jezus, toe hy as mens hier op aarde was, mense genees het. Hy het hulle uitgedaag om hulle op sy woord te neem. Neem byvoorbeeld die genesing van die verlamde man. Hy sê nie eers vir hom, jy is gesond en dan so terloops, daarom kan jy jou bed vat, optel en loop nie. Nee, luister mooi wat sê hy vir hom. Hy sê vir hom, neem op jou bed en gaan huis toe. En eers as die lamme dit waag om die Heer op sy woord te neem, dan gebeur die genesing. Die derde aspek van geloof. Geloof is om te oorwin. Dit is om op 'n oomblik te besef ons lewe uit die genade van die Heer. Ons het reeds alles beplan, ontvang. Die Heer het reeds alles vir my en vir jou gedoen. Hy het ons so lief. Juist daarom kan ons in die oorwinning wat hy moontlik gemaak het, lewe. Laat my dink aan die beeld waarin dit verduidelik word van 'n duif. Soms vlieg hier 'n duif in ons kerkgebou in en ek is 'n diereliefhebber en ek sukkel altyd om die duif uit te kry. Maar hier in beeld sê, dis soos 'n duif wat in 'n kerkgebou invlieg en nie kan uitkom nie. En oral vlieg hy teen die mure vas en teen die vensters vas, elke keer net 'n poging om te kan uitkom. En so verhonger hy en verdors hy en gaan hy aan en word hy moeg, totdat hy dit net nie meer kan hou nie. En later, uitgeput, sak hierdie duif op die grond neer, want hy kan nie meer nie. En as hy op die grond gaan sit, en hy kyk so op, dan sien hy, maar die deure van hierdie kerk staan wyd oop, en hy vlieg net uit. Vriende, dit is wanneer wat met ons gebeur, as ons die oorwinning behaal. Ons spartel so op ons eie om alles te probeer doen, om self gelukkig te probeer wees, om te dink ons sal gelukkig wees as ons net genoeg het, of as ons genoeg kennis het, of as iets anders gebeur in die toekoms, dan sal ons gelukkig wees, of as ons in 'n ander stadium van ons lewens is, dan sal ons gelukkig wees, net om te ontdek, wanneer ons gaan sit en rustig raak, dan staan die Here van God, die deure van God se genade vir my en vir jou wyd oop. Hy klaar oorwin. En daarom kan ons soos Habakuk sê, juig en jubel. As ons sê, as ons dit sê, dat jy al klaar alles ontvang het, wat jy nodig het, dat daar klaar 'n saaitjie is binne in jou, dan beteken dit, die Gees van die lewende God is hier binne my en jou, en hy kan die onmoontlike in ons lewens doen. Die oorwinning oor die bose is reeds behaal. Jy is klaar nuut gemaak, jy is klaar kind van God. Ek wil afsluit en ek wil verwys
na een verhaal wat hier in die woord voorkom, net na hierdie gedeelte waar Jezus hier met zijn disciples gepraat het. Want het is opmerkelijk, net na hierdie gesprek van Jezus, lees ons die verhaal van die 10 melaatses. Onthou jy daar die 10 melaatses wat gezond gemaakt is en net een van hulle het die moeite gedoen om te draai, om vir die Here te kom dankie sê? Vrienden, daarmee wys Jezus ons waaroor alles eindelijk gaan in hierdie lewe. Oor dankbaarheid. As ons oorweldig is met dankbaarheid, soos Jezus hier stel, besef ons, ons is slawe wat niks verdien nie. As ons hierdie gedeelte weer gaan lees in die eerste paar verse, toch maak hy vir my en vir jou koninkrykskinders wat gelukkig in hierdie lewe kan lewe, want ons is erfgename van die lewende God. Gaan en wees gelukkig. Amen. Lieve Here, dankie vir hierdie boodskap van vanoggend. Dankie dat ons kan hoor, dat in spite van die omstandighede wat ons hier beleef, die hartseer van die gevolge en die seer van hierdie pandemie, dit wat by ons in die ekonomie gebeur, dit wat ook in die politiek en omstandighede waarin mense leef gebeur, Here, dat ons in spite van dit vol vreugde en geluk en blydskap kan lewe, want Here, U gee vir ons vrede van binnen. Dankie daarvoor. Amen. Baie dankie weer dat jy vanoggend saam met ons aanbid het. Kom ons sing ons slotlied en onthou asseblief, na die slotsang is dit weer die verhaal van Benny en Madeliefie vir die kinders. Roep gerus die kinders nader. En dan het my laaste opmerking, as julle weet, ek sê dit elke keer, maar hoor weer, van iemand wat ergens nood het of 'n behoefte het, selfs al is dit iets kleins, iemand wat ons kan help om te gaan vir 'n inenting, skakel ons asseblief, want ons gemeente wil graag help en ons doen dit. En dankie vir allemaal van julle, wat het vir ons moontlik maak met lewensmiddelen om mense te kan help. Kom ons sing ons slotlied. Ontvang die seën van die Here en bly vandag daar in jou huis in vrede. Mag die genade van onze Here Jesus Christus, die liefde van God die Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees met elkeen van julle wees tot ons mekaar
weer op hierdie manier ontmoet. Amen. Bly binnend en bly gezond. Dis so lekker om die Here te dien. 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 Hallo maatjies. Hallo maatjies. Hallo Madeliefie. Hallo Benny. Madeliefie. Ja Benny. Dis lekker om vandag weer met die maatjies te praat nê. Dis baie lekker. Ek het die maatjies gemis. Ek ook Madeliefie man. Wat was hulle name nou weer? Henny en? Fynkie. Ja, Fynkie. Ja. Fynkie vertel ons ook stories. Hulle vertel baie mooie stories. Ja, maar hulle ek dink ons moet mooier stories vertel net. Nou vertel hulle dit beter as ons. Benny, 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 het jy te veel diere? Madeliefie, ek hou van diere. Wat se diere het jy? Ek het 2 honde, Madeliefie. Aha. So 'n klein wit hondjie. Ja, dat is my ons naam. Zoe. Ja. En dan 'n baie, baie oulike klein hondjie, sy naam is Faf. Maar jy is op borsie. Dit is soos vernoem na die rappiespeler. Hy is gebore toe ons die wereldbeker gewen het, Madeliefie. Wow. Okay. Madeliefie, het jy troteldiere? Ja, ek het sommer 'n hele plaas, Benny. 2 katte. En ook so 'n wollerige hondjie. En ek dink dan is daar visse. En, het jy visse, Madeliefie? Mens kry snaakse troteldiere. Mens kry snaakse troteldiere. Oom Kobus Wolf en het slange, maar. Nee. Ek sal nooit vir oom Kobus gaan kuier. Waar bly oom Kobus? Madeliefie, ek dink hy bly hier by ons en kuier in Piketberg. Is oom Kobus deel van julle babbel? Ja, Madeliefie, hy kuier baie, hy bly baie by ons. So het oom Kobus die slange saamgekom? Nee, Madeliefie, hy mag hier die slange bring. Ek. So, ek sê, Benny, anders het ek nou weggeaardloop, hoor. Maar Benny, het jy geweet, mens kan sywurms hê vir troteldiere? Ja, maar Liefie, ek het al sywurms gehad. Ah. Dan moet mens vir hulle moer by blare gee. Ja. Dit laat my dink aan 'n storie in die Bybel. Het jy vanoggend na Dominee Scottie se preek geluister, Benny? So bietjie, maar Liefie, ek het bietjie moeg geword. Hy het baie lank gepraat. Nee man, Benny. Jy moet mooi stil sit, né? As mens kyk. Maar Dominee Scottie het vertel van waar daar in Lukas staan. Van waar Jesus gepraat het van die moerbeiboom, né? Dit is mos nou wat 'n mens vir sywurms voer. Ja, mens gee bly moerbeiblare, Madeliefie. En van waar die die boom, né, het gesê dat dit vreeslike sterk wortels. En waar Jesus gesê het dat 'n mens se geloof moet so wees dat 'n mens hierdie boom kan uittrek wortels en al en dit in die see plant. Ja, en dan in die see groei. Dink jy dit sal werk? Ja, Madeliefie, hy het gesê ek ken die teks, hy het gesê, jou geloof moet so klein wees, as jy so bietjie geloof het soos 'n mosterdsaadjie, en 'n mosterdsaadjie is baie klein, Madeliefie. Dan kan jy vir 'n boom sê dat hy in die see kan gaan groei, 'n moerbeiboom. Ja, maar dit is mos nou iets bietjie vreemd, na Benny, want 'n moerbeiboom groei mos nou nie in soutwater nie, na. Madeliefie, dit is onmoontlik, hy gaan nie daar groei nie. Ja, maar dit is hoekom ons geloof, nou ons moet net geloof hê. En dan het jy onthou wat Dominee Scottie gesê het, hè? Ek het gehoor, maar dan het hy uitgesê. Ja. Al is dit vir mens ons onmoontlik. Al het jy so klein bietjie geloof, vir die Here is enige iets moontlik. Ons dink ons is onmoontlik, maar dit is baie baie. So daarom hoef ons nie bang te wees of te twyfel nie. Enigiets is vir die Here moontlik. God is almagtig, maar die liefde van bid om almagtige God. Sien, Benny, jy het geluister. Ek is baie baie trots op jou. Ai, maar die liefde skaam maak jy my nou. So maatjies, julle moet net onthou, nou, ons moet net glo. Nou, die Here sal die res van die werk doen. Ons sê dat dit laat my dink aan 'n ander storie in die Bybel van waar Jesus die broodjies en die visse vermeerder het. En van waar ons nie die broodjies en die visse moet bring en ons moet God vertrou dat hy die res sal doen. Na. Ah, dis mooi, Madeliefie. Okay. Madeliefie, nou wil ek gaan speel. Ja, ek moet my troeteldiere gaan voer. Tata maatjies, julle moet lekker bly sien julle volgende Sondag, né? Tata maatjies. Tata bye. Bye.